Al die ag vir die Here van binne kuier. Ek is nie die eerste wat dit gaan doen nie, maar ons kom heeltemal verwerk dat hy akoesties is. So al die disco is weg, al die koor is weg. Dis net die gitaar en die stem. So ek hoop julle geniet, was my baie lekker om dit te doen. Thank you.
Catherine a fait que les autres.